Kom binnen gaan saam, want wie weet waar, ons gaan kuier en indoor van hier tot daar. Kom binnen gaan saam, waar die wind ons waai, is die wereld te kuier lang toegedraai. En dis alles pasella, kom jou haal, alles jy waar ook al, alles pasella. Vanaand kook pasella saam met drie voorslag kokke. Vir voorgereg breek ons 'n broodjie uit die RSG omroeper Martelies Brink se resepteboek. Die TV-kok van Afternoon Express, Clem Pedro, gooi vir ons 'n vleisie op die kole vir hoofgereg. En die singende chef, Kevin Leo, sorg vir nagereg. Pasella kuier by Martelies Brink in Seepunt. Sy hou reeds vir 14 jaar luisteraars op hoogte van sake met haar program Oggend op RSG. Die RSG omroeper Martelies Brink staan vir niks terug nie. Behalwe vir 'n bekroonde radioloopbaan het sy ook nou 'n resepteboek op die rakke en dis perfek vir vandag se voorgereg vir ons spesiale pasella kook episode. Martelies kook inderdaad op die radio en in die kombuis. Sy is lief vir 'n uitdaging en wanneer sy nie in die ateljee is nie, hou sy van reis en oefen. Martelies, so hierdie is nou waar jy jou oggende deurbring. Ja, dit is waar ek meeste van my lewe wil ek amper sê deurbring. As jy nie besig is om uit te saai nie, is jy dalk na die tyd besig om te redigeer, so ons spandeer baie ure in hierdie ateljee. Martelies het 'n honneursgraad in politieke wetenskap en het reeds opmaties agter die kampus radio se mikrofoon ingeskuif. Nog 'n lid van die radio se oggendspan is Heidi Miller. Hallo vrou. Welkom, welkom. Heidi, ek ervaar altyd vir Martelies as 'n baie optimistiese persoon. Hoe is dit om saam met haar te werk? Martelies is 'n persoon met 'n opinie. Kyk, as sy nie met jou saamstem nie, gaan jy dit weet. Ek sou haar altyd beskryf as 'n vuurvreter. Jy weet, sy gaan vir iets. Sy sal deelneem aan 'n rolstoeluitdaging in Oud-Tenekwas. 10 km en sy wen dit. Jy weet, sy is een van daai mense. Sy is ambisieus. Sy doen baie goed, maar ek moet jou een ding sê, né? Sy is streng wanneer dit kom nou by oefeninge. Maar ek kan nie byhou nie. Wat ek wel saam met haar baie goed kan doen is ek kan lekker saam met haar eet. Ons het gepraat van lekker eet, maar Telies, jy het 'n resepteboek op die rakke. Ek eet en ek hoop mense eet lekker daar uit en ek gaan ook weer na my woonstel toe vat. Jy gaan bietjie knie. Ek hoop jy's okay met brood knie, bietjie. So 'n bietjie alwaar kies insit. Ons gaan nou 'n gereg maak uit die boek. Krokmonster en 'n van fondue staan. Krokmonsters, dis my gunsteling. Dis wat ek dit noem. En ek sal maar vir jou doggy bag môre bring, is dit okay? Ooh, lieflik. Lekker afwerk. Martelies het in die Parel groot geword en is die jongste van 5 kinders. Haar pa, 'n predikant, is in 2006 oorlede en was self ook 'n kosskrywer. Beide haar ouers, as ook haar eie pad in 'n rolstoel, is dinge wat haar motiveer. Jy is so groot inspirasie vir soveel mense in Suid-Afrika. Jy is eintlik al van 'n jong ouderdom af in 'n rolstoel, maar jy het net nooit op moed opgegee of tou opgegooi nie. Ja, ek was 13 jaar oud gewees, so ek het binne 'n paar uur die oggend maar net die gebruik van al my spiere van my middel af verloor. Maar dit moes 'n verskriklike skok gewees het vir die familie. Wat het hier jou kop gegaan daai oggend? Baie groot skok. Jy weet nie wat die toekoms gaan inhou nie, jy weet nie of dit gaan erger word nie en of wat se siekte dit is nie. En jare later is die teorie maar dat ek te min yster in my liggaam gehad het om die inflammasie in my rugmerg te beveg. So dit het toe daai skare verrig. Martelies het op skool veral in netbal, tennis en swem uitgeblink. Ten spyte van haar rolstoel maak sy nog steeds elke dag 'n keuse om positief te bly. Mens moet maar depressief raak partykeer en partykeer is dinge nie lekker nie, maar iewers moet jy jou kop optel en sê goed, ek kies 'n pad vorentoe. En ek dink my ma is ook iemand wat baie sterk staan in die lewe en as die lewe vir jou 'n knou gee, dan moet jy daar is nie 'n ander pad nie. Daar's net ek voel altyd daar's net een pad en dit is vorentoe. En nou woon sy op haar eie. Amper 40. Hulle gesin het gereeld rondom heerlike kos saamgekuier. Haar pa was veral 'n potjiekos koning en 'n liefde vir kos is in haar bloed. Ons het groot geraak met kos in die huis. Dit was 'n groot passie vir my pa gewees. Hy het 4 potjiekosboeke geskryf en hy het op 'n stadium, ek toe afgetree het, het hy 2 keer 'n dag 4 gemaak. So elke maakie saak of al water gekook moet word nie. Die passie kom definitief daarvan af. Goed, gaan ons begin bak. Dis reg, jy gaan nou leer brood bak. Julle is hoe jy nou lekker bak. 'n Brood gevul met ham, kaas en blou kaassous kan net lekker wees. Het jy al ooit brood gebak?
Ik kan nog niet veel zeggen, ik zal groot brood bakken nie, so ek het baie om te leer. Meel, sout, sierdeeg, een bietjie suiker en olijfolie is al wat je nodig hebt voor jou eie deeg. Gooi lauwwarm water bij soos nodig. En dan kort je net iemand wat niet bang is om hulle hande vuil te maak met die knieslag nie. In ons geval is dit Vicky. Ik denk ik ga dat ik ga een beetje loer en ik denk ik ga weer nog een beetje meel. Nee, dit lijkt goed. Is het? Ja, dit lijkt goed. Maar hoe ga ik hierdie nou weer van mijn hand af krijgen? Nee, je gaan hem droog krijgen. Ik ga weer nog een beetje meel bij zitten. En zij? Martelies. Hoe gaan we hier is perfect. Ik ga niet aan. Breng het even op elkaar. Dit gaat goed. Kijk, het is fijn. Hoe meer ik mijn hand uit die bak uit krijg. Dit is net genoeg voor mij, dank je. Ik heb nog genoeg gehad. Oké. Ik ga mee oefenen, wacht. Ik ga oefenen. Kom eens krap gewoon daar af. Oh, ik klaar het, ik klaar het. Dit is perfect. Nee, hij is recht. Hij is amper daar. Kijk, dan kan jij maar die vuil die vol vast. Zo ga je ooit brood bakken. Ik krijg het gevoel, je gaat nooit brood bakken. Nee, ik hou van eet. Die kniesessie vat so 15 minuten, waarna je die bak met kleefplastiek toemaak en voor 40 minuten laat reis. Goed, Vicky, ons wonderlijke deeg het gereis. Okay, kan je zien? Ja, is om mooie babbels te maken. Moet je weer vat? Nee, ik heb genoeg gevat. Nou, jy is klaar met dit. Goed, so ons gaan net boter smeer in die binnenkant van die potjie en dan haal je nou vir jou lekker stuk uit van die deeg. Je kan het nog gaan rol, ik denk dit is nodig nie. Jy bewerk hom maar zodat jy met een gewone deeg sal werk. En dan zit je maar net zo in. En dan kan je maar net zoals dat je zeg maar pastai zal uitvul, amper. Voor die vulsel maak je een basische witsaus waarbij je mosterd in blauw kaas voeg. Skep dan la met die kaassaus, geraspende kaas en ham tot jouw broodpotjie vol is. Je gaat hem nou net toe maken. Zo, so, je brengt hem maar net van die kanten af. Oor. So, al wat nou met gebeur is, hebben we nou net voor zo'n 15, 20 minuten weer een beetje reis. Hy gaan nou oond toe vir so 40 minute, 180 graden Celsius, dat hy kan bak. Haar boek is vol eenvoudige en vindingryke familiegunstelinge soos die. Haar liefde vir kos maak het ook verlede jaar een kostoer saam met luisteraars na Italië geïnspireer, waar sy nieuwe waardering vir ander koskulture gekry het. Jo, dit lyk lekker. Ja, ek sê altyd maar vars gebakte brood wat jy ruik wanneer jy by iemand se huis instap, is seker een van die heerlikste reuke. Dit en knoffel, die wat jy in jou verkies nie. Gaan ons omsny. Yes, kom ons kyk hoe lekker. Dan begin jy te doop. So, jy moet breek. Vat sommer met jou hand, breek een stuk af. Breek hom sommer oop. En dan is hier so nou jou saus binnenin wat nou uitgeloop het van onderaf. Daar is soos 'n lekker sausie wat jy dan daar by kry. Wat dink jy? Dit is nou wat hulle noem, koesterkos, ne? Comfort food, dit is heerlijk. Jy mag maar. Ek gaan nou nou oefen. Die ander koosmakers gaan moet uithaal en wys om by Martelies by te bly. Na die breek steek ons vuur aan saam met Clem Pedro en Kevin Leo slaan Sing Sing in nagereg aan mekaar. Gonna do that because he's the biggest chop in the building. Thanks, Dan. Mm. And that was my joke. Yes. Clem Pedro het eers in die korporatiewe wêreld sy brood verdien voor hy die kosroete ingeslaan het. Vandag is hy 'n TV-chef wat elke dag regstreeks op Afternoon Express 'n storm loskook. Clem, kyk, dis nie enige ou wat regstreeks gaan kook hier, want ek meen, as jy 'n fout maak, dat is het een flop. Mijn zus is mijn goede vriend M&M sê, one chance, one opportunity. Hoe hou je senuwees dit? The thing is about forgetting about the cameras and doing exactly what we do at home. And you do have one chance. And if you make a mistake, hoe sê in Afrikaans, roll with the punches? Gooi milies. I think it starts from when you're young, knowing how to cook. The viewers at home forgive you for making mistakes because you're human. And the more human you are, I think they relate more to this. So I love making mistakes in the kitchen. Yeah. And I work with presenters that don't really cook. The chances are, the second I give them something to do, they're gonna do it wrong. Yeah. Do you know what? You gooi milies. Gooi milies. Gooi milies, yeah. Absolutely. Clem is op sy gelukkigste wanneer hy nuwe resepte kan ontwikkel en dit met mense kan deel. Maar jou sê eintlik as 'n jong seun begin met jou oupa te spysenierbesigheid gehad, hè? My hele familie kook. Almal en almal in die familie weet hoe om te kook. And I think it's important because I think it starts from when you're young and it never left me. Nou kom ons aan 'n bietjie voorbereiding want ons gaan nou braai. Nou braai. Ja, en jy gaan my help. Verseker. Aha. So wat presies maak jy vandag en hoe het jy daar besluit?
Okay, so we're South African, right? We braai. So today we're braaiing some beautiful lamb steaks. Okay. But we're going to keep it a bit fresh. We're going to do a bit of a dukkah on it. Have you heard of a dukkah? No. Yep. I'm going to teach you today. It's going to be amazing. I think I might even put you in charge of the dukkah. All right? Well, I'm going to make it. You're going to make it. Is there some trust in me? It's kind of a simple job. Okay. Okay. And then we're going to do some beans. Butter beans, my favorite, with a salsa verde. It's okay. Gonna be light and fresh. And because I love beans so much, we do another bean dish like a bean puree. Before you begin with Afternoon Express, you have a deurbraak gemaakt in the kos world. Actually, I studied business first. How weird is that? I used to swap recipes with all the aunties in the office, you know? Yeah. True story. But then I eventually went to go study chefing. It was my passion. I loved it. From chefing, worked into restaurants, magazines, and now TV. And I can't get enough of it. Every day. I mean, so you live your dream world now. Exactly, and I'm doing exactly. Don't tell them. I would do this for free anyway. I'll be doing it anyway. No. Don't. But I love it. And I think it's a testimony when you do what you love every day. And that's me. I love it. Any ding van jou is wat jou uniek maak is jy hou daarvan om nuwe resepte te ontwerp en te toets. Especially like this one. Yeah. It's a brother South African with our bride lamb, but with a dukkah, it's Egyptian. Salsa verde, Mediterranean. This is like kind of traveling the world through dishes, through the food that I make with the flavors, ingredients. Yeah, so I'm taking you around the world free of charge today. Clem se meisie Meg Daniels is self in die kosbedryf en kom vandag hand gee. Sy's mooi. I know, I'm a lucky man. Even my girlfriend's in the food industry. Waarin jy in die kosbedryf? I'm a food stylist, a blogger, a food writer, a wine writer. You have to be everything. Okay, right, so waar begin ons nou? Okay, so I'm gonna put you onto the hazelnut. You're gonna use this guy, okay? It's a little dangerous. Be careful, watch your fingertips, okay? Okay. But you are with an adult in the kitchen, so I've got this. Okay, here we go. Two adults. All right, so this is for you. And this is for you, so I need it like a nice, fine hazelnut powder. And then you are gonna do the salsa verde. On it. So, you're doing the hazelnuts for our dukkah. Okay. So which is, it's a spice mix of cumin, coriander, chili, and then the nuts. The nuts is important. It all comes together that way. Salt and pepper's also in there. But again, you need that chili. The chili has to be there for that heat. Yeah. Absolutely. Yeah. So for the salsa verde, we're going with some basil, some mint, some parsley, more garlic, some lemon, capers. It's very, very fresh. It's so exciting. It is exciting, okay. So I'm on chopping duty as well. Okay, cool. So Megan, tell me if my week cook by the eyes. It's definitely me, right? Yeah. My say is the boss. I say what's in the menu. So I've just finished chopping all the mint, basil and parsley. Can you pass the dish over to me? Mm-hmm. The right bye bye like it. It smells so good. And then, I mean, your raspberry skills. Yeah. Beyond. Yeah. Professional. Yeah. Love it. Okay, go. So add this to here. And I'm gonna give you some garlic. This is for the puree. Salsa verde. Yes. Okay, I'm sorry, you're listening here in Chinese. Is it a slot? For the salsa, gooi Meg die vars gekapte kruise ment, basiliekruid, pietersilie, knoffel en kappertjiesaad saam met olyfolie en suurlemoensap by die boontjies. Terwijl Clem een speserijmengsel met skop vir verjeese doeka meng. Smell that. How good is that? Yo. Super fragrant. So you're going to mix that with your hazelnuts now. With a good combination of the nuts to the spice mix. Alright, so our beautiful beans and salsa verde is done. And that's going to keep it marinating in that olive oil and that lemon juice. So now, back to the puree. By die boontjie basis voeg jy 'n bietjie fyn gekapte knoffel en tahini saus van sesamsaad, saam met 'n skeut olyfolie en vars uitgedrukte suurlemoensap, waarna dit tot 'n puree geklits word. Dit smaak lekker braaitjie. It's gonna be awesome. Clem braai nie van gister af nie en weet hoe om die vleis perfek na smaak gaar te maak. Ek moet altyd vra as 'n Suid-Afrikaner hoe wou jy daai vleis gehad het? Medium rare. Okay. Okay. And if it's not, what's going to happen? Jy gaan nie judge. Okay, okay. Jy gaan nie judge. No pressure. Okay, so kom ons kyk hoe dit lyk. All right, let's go. Perfek. Tyd vir opdien en ons begin by die puree. Denk jy nou op die dag, want het nou, ons het nou vir Martelies wat die voorgereg gemaakt het, Kevin nagereg, ek denk nie hulle sal kans nie. Was it a competition? Ja, ja, ja. Oh, en ek is deel van jou span, so... What do we win? Ek moet weer na die tyd wees. Okay. Alright.
'n geurige en kleurvolle wenresep. Na die breek, nagereg saam met die singende chef Kevin Leo. Leo, ook bekend as die singende chef of die klein Pavarotti van Suid-Afrika, sy talente stop inderdaad nie by sy musiek nie. Vandag wys hy ons wat hy in die kombuis kan doen. Mama, solo per de la mia canzone vola. Hallo, Vicky, hoe gaan dit? Kevin, ek is kinderlik opgewonde oor vandag se shoot, want ek het 'n verskriklike soutant. So jy maak my dag. Wee, ek is baie bly met dit hoor. Ek self het nou al 'n bietjie van 'n soetantjie. En ek kan vir jou wys hoe maklik is dit. Dit is eintlik so eenvoudig. Een van die maklikste nageregte ever. Wat noem jy dit eers? 'n Sjokolade fondant. In layman's terms of in Jan Alleman se woorde, terme, is dit 'n chocolate volcano. Kom my wys gou hoe doen ek, hè? Ek moet eers begin by die eiers. Na die eiers volg muscovado suiker, waarna jy dit met 'n elektriese mengerklits tot die volume vertrippel en al die suiker opgelos is. Is jy 'n gekwalifiseerde chef? Ek is 100% gekwalifiseerd in my ma se kombuis. Sy is die een wat my geïnspireer het om te kook en sy doen dit al vir baie jare en ek het baie chef pelle by wie ek baie triks geleer het deur die jare. Lekker. Kyk nou net. Dit lyk mos nou awesome. Ek gaan nou met jy sien jy is 3 keer sy volume. Nou gaan ek net my droë bestanddele wat net kakao poeier, koekmeelblom en bietjie sout is bymekaar gooi. Dit net liggies meng. En ek het nou klaar gesif. En jou 10de solo album is nou onlangs uit en hierdie keer is dit 'n gospel album. Ek het die album XX1 genoem of XXI wat 21 is. En die rede daarvoor is omdat ek nie kreatief genoeg is om 'n ander naam uit te dink nie. En tweedens, omdat dit die viering van my 21 jaar as voltydse singer in Suid-Afrika is. Okay. En ek het gewonder wat se tipe album moet ek vrystel? Wat sal die mees gepaste album wees? Dit het besluit wie wat ek gaan vir die gewer van talente, vir God. Dankie sê vir die groot voorreg wat ek het om dit te kan doen. Nou is dit net daai moerby situasie. Alhoewel ek raspberries gebruik en nie moerby nie. Ek gaan nou my droë bestanddele by my beslag voeg. Ek Kevin, jy's 'n pa van 2. Is hulle jou fynproevers? My kinders hou van die kos idee. Ek het hulle nog nie so ver gekry om passie te hê daarvoor soos wat ek het nie. Maar hulle geniet dit nie kombuis. Ek betrek hulle graag in die kombuis wanneer ek kook. Wat geniet jy die meeste van pa wees? Wat ek geleer het in die kort tydjie wat ek pa is, want my dogtertjie Linke is nou 10 en my seuntjie is 14, Loan, is elke kind is verskillend. Dis 'n ontdekkingsreis. En ek dink dit is waaroor dit gaan. Die ou moet die kosbaarheid sien in hulle individualiteit. My seuntjie het gesê hy begin met hy wil vleermuur word. My dogtertjie Linke het van kleins af gesê sy wil graag 'n hare tannie word. So is dit my wonderlik. Laat sy die beste hare tannie ever word en ek is mal oor. En ek wil dit baie graag koester. Okay, hierdie ou is nou lekker gemeng. Volgende voeg Kevin donker sjokolade wat in 'n dubbelkoker saam met botter gesmelt is by die beslag. So nou is ons klaar met die meng. Wil jy proe? Ek wil die bak uitlek. Hierdie deel is die lekkerste deel. Kom, jy moet jou vinger ry. Dis mal lekker. Om dit net self sê. Dit is lekker. Dit is regtig lekker. Nou gaan ek hierdie mengsel, hy gaan nou lekker drup daar op sy eie, maar dis oukei. Dis maar hierdie bak ook uitlek. Jy mag maar. Sprinkel kakaopoeier in die oondbakkie en vul dit 3/4 met beslag. Plaas 'n sjokoladeballetjie in die middel vir 'n lekker verrassing. Ja, wat is raspberries in Engels? Afrikaans is framboos. Moenie sien nie. Ek het 'n framboos reduksie gemaak. So vertel my nou meer van die hele singing chef konsep. Wat kan ek verwag as ek in een van jou shows te kom? Ja, dit is so 'n lekker konsep. Ek het hom so 3 jaar terug begin. Ek het eintlik maar net 4 van my
groot passies in die lewe gecombineer in een show. Musiek, kos, ek weet jy sal het nooit sê as jy so na my kyk nie. En dan kuier saam met mense en die vierde een praat ek nie oor in die publiek nie. En dit is so lekker, daar was in die geskiedenis van Suid-Afrika is ek die eerste ou wat dit gedoen het. Dit is 'n baie lekker kuier. Dit is heerlik, dan kan die mense jou nou leer ken ook en saam met jou kuier. Dit is die hele idee. Lekker persoonlik. Dit is die hele idee daar agter. Oeh, dit lyk lekker. So Kevin, wat is jou planne vir die nabye toekoms? Ek is besig met baie planne, maar onder andere ek het 'n groot passie vir parfum. En dit het daarvan natuurlik gekom dat ek dan eendag my eie parfum vrystel. Ek bring die Leo uit. Die parfum is nog van Leo wees. En my en Jannie Moorman se show het einde verlede jaar begin. Ons toer met hom hierdie jaar. Baie opgewonde daaroor. En drie van die bestes met my en Danny Niels en Matthys Roots. Ons gaan ons 20 jaar viering hierdie jaar vier. So ons gaan 'n bietjie moeite doen met groot showpies saam. Ons het gepraat van drie van die bestes. Dis nou tyd dat ons ons voorgereg, hoofgereg en nagereg op een tafel kry. Vele hande, ligte werk. Ons geniet die feesmaal saam met ons chefs in die moederstad. Mense, julle het julleself oortref vandag. Clem, wat is jou top wenk as dit kom by kos maak vir ons kykers by die huis? Definitely, if you're working with the best ingredients, half the job is done. The other half is working and always cooking for people that you love. Ek dink minder is meer. So definitief ek beamoen die feit dat 'n mens varser bestanddele gebruik, beter kwaliteit bestanddele en dat jy baie minder nodig. Kevin, ons as mans kan nie regtig multitaskie, maar ek meen jy sing en kook. Wat se liedjie dink jy is toepaslik vir vandag? Jy is heeltemal reg. Ek kan glad nie multitaskie want ek is opreg man, maar wanneer ek fokus op 'n ding, dan doen ek dit nogal. I'm serious. So, kom ek fokus op sing. Hoe klink dit? Man on me lasar non darme sto di dormendo torna sorriendo mamma e gambar. Ek het gedink daai liedjie sal pas. Dit is great. Ons het vroeër gepraat in die interview van my album en ek gaan vir julle elkeen gee. Ek het gevoel ek wil. Thank you. Okay. Dis nou die CD waarvan almal so glans en ek is baie trots. Geniet hom. Ek wil net weet na wie toe stuur ek die invoice vir as my kar speakers blaas. Nee, gooi hom my broer. Nee, waar nie. Hulle maak nie meer speakers so nie. Hulle blaas nie meer nie. Jy kan maar gooi. Enjoy. Cheers julle. 'N gesellige kuier en 'n goeie bord kos, blye treffer. Ons speel uit met 'n snit vanaf Kevin se nuwe album.